Olive, hoe lyk dit met 'n potjie poker? I'd rather poke my eye out with this needle. Righto. Lyk my dit is nog weer net ons. Olive. Now go away, thank you. Dis op baie om voor te leef. Enlighten me. Waar's jou kinders? Ek is nie die enigste kind nie. Sy het my foonnommer. Jy weet sy sal eerder doodgaan voor sy erken sy het een van ons nodig. Dan moet sy maar doodgaan. Ach, nou klink jy net so sy. Bye, Jay. Dink vir 'n oomblik outside the box. More importantly, outside the public eye box. Ek's 'n karakter. Weet. You're terrible. Stand up. More perform, act manage. Have you been drinking? Hierdie tellings is gevaarlik, Olive. Het ek ooit iets ongelooflijks gedink? Ladies and gents, Olive Prins. Lena, Olive gaan optree as komedia. Maar sy is mos nie snaaks, nie? Ja,